Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie dankie dat ek hierdie dag saam met julle kan afsluit met 'n gebed. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en as jou dag nie goed begin het nie, dan spreek ek nou dat hierdie dag op 'n hoë noot geëindig het en dat hierdie week van jou op die beste noot sal eindig. Halleluja. Amen. Kom ek bid vir ons. Vader, baie baie dankie. Dankie dat U oor ons gewaak het deur hierdie dag. Dankie dat U ons gedra het deur hierdie dag. En dankie vir die voorreg om nou hierdie aand te kan betree. Vader, vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap. Ek bid vir goeie rus. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal U hand van kalmte ervaar oor hulle. Mag hulle rustigheid hê in hulle harte en in hulle gedagtes, Here. My gebed is ook, Here, wat daar ook al is wat hulle slaap wil kom steur, lê ek nou voor U neer en ek bid dat U dit sal bind in die naam van Jesus. Bind dit, Here, en ontbind vir hulle vrede wanneer hulle slaap in Jesus naam. Vader, vir my boeta en sissa wat werk vanaand, bid ek dat hulle geseën sal wees, Here. Seën hulle by hulle werk, seën hulle met bevordering, met promosie. Ek bid dat U hulle handewerk sal seën, dat U vir hulle sal seën met gesondheid, Here. En ek bid in Jesus naam en sê dankie vir die voorbeeld wat hulle stel van hardwerkendes in Jesus naam. Vader, ek bid vir aktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Liewe Here, Bybelskool en kursusse wat aangebied word. Bid ek, Here, dat dit wat bedien word, mag hierdie lesing op so 'n vlak gebring word dat elkeen dit sal verstaan en iets daaruit sal kan leer. Liewe Here, vir selgroepe en vir Bybelgroepe en gebedsgroepe wat plaasvind, bid ek dat die boodskap wat gebring word op 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan en iets daaruit vat en hulle eie maak. Ek bid in die kosbare naam van Jesus Christus dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul en dat U Heilige Gees, liewe Here, 'n soete geur sal bring in die atmosfeer in Jesus naam. Of dit nou aanlyn of fisies bedien word, weet ek U is alomteenwoordig. Mag dit so wees vanaand, in Jesus naam. Here, beskerm asseblief my boeta en sissa deur hierdie onbekende nag en ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. Slaap lekker vir julle wat kan gaan slaap. Sterkte vir julle wat moet werk. En onthou, Jesus is baie lief vir elke een van julle en natuurlik is dit sy wil is, bid ek môreoggend weer vir ons. Tot dan, mooi bly almal, totsiens.